Goeiedag en weer eens welkom hier by Lewe met Ritme, ons weeklikse oefeninge om die ritme deel van jou lewe te maak. 'n Praktiese oefening wat jy alleen doen of saam met jou groep doen waar jy oefen om hierdie ritmes te begin bedink, te verstaan en dan te doen. Nou hierdie week is ons besig met die ritme van God is koning en hy roep jou en my om ons gawes, ons hulpbronne al te gee sodat sy koninkryk kan kom. Nou is ek weet, hier is een van daai moeilike ritmes, nê? Nee? Ons almal is hier op planeet Aarde besig om opwaarts te beweeg, om bymekaar te maak, om die skure vol te maak sodat ons kan agteroor sit en sê, goeie lewe geleef. Maar dis nie die koninkryk dis nie. Dis hierdie geheim van God nie. God sê die geheim van die lewe is wat het jy weggegee? Waar het jy belê in mense? Waar het jy mense se lewens verbeter? Jesus is die ultimate voorbeeld daarvan, né? Jesus sê vir ons is beter om te gee as om te ontvang. Nou kom ons begin met hierdie week se oefening. Hierdie week het ons ook 'n vakansiedag, werkersdag, die 1 Mei in hierdie week en kom ons vat dalk daai vakansiedag en ons maak dit 'n anti-bymekaar maak week want hmm? iets van kom ons kyk nie wat kan ons alles opgaar nie kom ons kyk wat kan ons alles weggee hierdie week so 'n goeie oefening kan wees gaan saam met jou kinders deur hulle kamer en sê kom ons kyk wat het jy nie gebruik in die laaste 6 maande 5 maande 4 maande van die jaar nie wat is regtig nie nodig in ons lewe nie en ons sit dit bymekaar en dan sê ons kom ons gaan kyk waar kan ons dit gee Waar kon ons iemand se lewe daarmee verskil maak? Maar nie net die kinders nie, ouers, almal van ons. Hoeveel goed gaar ons op. En kom ons doen 'n anti by mekaar maak week. En ons het 'n vakansiedag hierdie week wat ons kan help daarmee, lekker tyd daaraan spandeer, 'n gesins oefening, 'n klein groep oefening daarvan te maak en dan natuurlik die belangrikheid van die oefening. Na die tyd gaan vra hoe dit gevoel het om iets weg te gee. Ek onthou in my lewe hoe ons eendag 'n een yskas gevat het na 'n spesifieke plek toe. En ek het nie as die yskas uit my eie huishouding gegee nie, iemand anders het hom geskenk. En toe ons hom weggee, die vreugde, die verskil wat daarmee gepaard gaan. Ek was so spyt dit was nie my eie yskas nie, van daai vreugde wat dit bring om te gee. Maar jy moet dit self beleef. Jy moet daaroor reflekteer, daaroor praat dalk, daaroor skryf wat dit beteken 'n anti-opgaar week om nie opwaarts te probeer leef nie, maar afwaarts. Goed gaan. Sien u weer volgende week vir daardie oefening. Totsiens.